Van Groot Marico in Noordwes ry ek amper 'n reguit lyn op die N4 tot Mpumalanga. Na omtrent R300 se tolhekke los ek rooi stof en bosveld agter vir lang stukke vlaktes tot ek uiteindelik weer in bergvalleie vol geskiedenis kom. Ek gesels met 'n jong man wat deur werklike veldslae geïnspireer word om oorlogfiksie te skryf. Ek is 30 jaar oud en vir my voel Afrikaans ook soos 'n jong man. Nie meer jonkie, nie meer 20 nie, baie beleef, baie ervaar. Maar ek dink dit is nou tyd van 'n dis tyd wanneer jy moet besef wat moet hy wees? Wat wil hy waar wil hy wees? Dan moet ek ook nou besef vir my taal. Is ek 'n lafaard of gaan ek my taal hou? Ek is Charles van der Walt, 'n kunstenaar en skrywer en digter. Ek is vandag in Kaapse Hoop, baie klein plekkie net van die N4 af. Baie bekend vir sy mooi perde wat wild rondloop, 'n waterval net hier agter en sy mooi staproetes deur die rotskakerings en dit het so pragtige boheemse vryheid om dit. Ek was al binne en ek het uitgekom en ek dink as ek nie in daai gat was nie, kon ek nie waardeer wat ek vandag inneem en wat ek van mense af leer en wat ek van my eie foute af geleer het nie. Ek sou eerder hier wees en dit doen, wat vir my soveel meer lekkerder is as om voor 'n TV te sit by 'n huis en dan te kyk hoe ander mense leef, waar jy self kan leef. En my leeftaal is Afrikaans, my doentaal Afrikaans. As ek tog by 'n van die dag terugkom in Afrikaans en ek dink in Afrikaans, is dit meer die gevoel van hoe ek voel en wie ek is, wat Afrikaans is. En dit kan nie weerspieël in my Engels en hoe ek Engels is en hoe ek as 'n Engelse mens voorkom. Afrikaans is net in my, dis 'n natuurlike ding. En dit kom net van self uit. As nou kyk, as jy wil kyk na die verte toe, ek kyk net beter in my taal, want ek sien dit in my taal. Ek dink dit in my taal. Dis dieper, dis in my, want ek kan dit sien in Afrikaans. By die slag van Magersfontein het hulle gewen omdat hulle van die eerste bosoorlog tegnieke geïmplementeer het, soos die loopgrawe. Soos die Engels het gedink hulle is op die koppie en die kanonne was gerig op die koppie, maar boere het vir hulle gesit en lag daaronder en toe hulle naby kom, toe gebeur die slag. Ken julle vir Withos? Hierdie is Withos, my ou trusty kombi. En hy gaan saam met my Kaap toe. Hy gaan my 'n bietjie toer gee deur Namakwaland in die Koue Bokkeveld en ek gaan lekker kunstig wees en net skryf en myself wees met hom. So my huisie van my huis af. Dis 'n riem onder die hart dat Afrikaans is besig om meer denkende en kreatiewe stemme soos die van Charles te kweek en hulle is in elke provinsie.